Goeiemôre maatjies en mamas en papas. Vandag gaan ek so 'n bietjie gesels oor basiese uitknipmaniere en net 'n paar maniere om julle te help, om julle kinders te help, hoe om hulle uitknipwerkies te laat vorder. Goed, ek vind baie keer as ons kleintjies geneig is om hulle handjie te draai as hulle knip, is een van die beste dinge wat jy kan doen om 'n klein smiley gesiggie op hulle duimpie te teken. En dan sê jy vir hulle daai gesiggie moet bly lag vir jou, sodat hulle die hele tyd hulle duimpie kan sien. 'n Ander ding wat die kinders geneig is om te doen is om hulle elmboogies op te tel as hulle knip. So wat jy kan doen is net vir hulle 'n stukkie papier of karton of 'n lappie gee en sê, "Okay, knyp hom onder jou armpie vas en hou hom daar terwyl jy knip." En dit maak dit vir hulle ook makliker om hulle lyfies te reguleer terwyl hulle knip. Goed. Een van die eerste oefeninge wat enige van ons kinders kan leer, selfs ons heel ou klein maatjies, is om soos hulle in Engels noem te fringe. En dit is net waar hulle die oop en toe beweging van 'n skerm met hulle hand leer doen. En hulle knip al om die rand van enige van die ou papier wat jy het wat by die huis rond lê. En dit is om daai handjie sterk te maak sodat hy weet dit is die beweging wat ek moet doen. As hulle dit nou al lekker kan doen, kan jy aanbeweeg en jy kan vir hulle miskien reguit lyne gee om uit te knip. En dit is ook vir hulle dood en vanaand, want dit leer hulle om deur te begin voer met die knip aksie sonder dat hulle al hoef te draai. So hulle kan dit ook 'n paar keer eers oefen. Ek gaan nou maar net so deur knip. So dis daai reguit lyne wat hulle leer om aanhoudend oop en toe te maak. Goed. Van hier af, as hulle 'n bietjie ouer raak, dan kan hulle begin om rondom sirkels te knip. En 'n belangrike ding om vir hulle hier te leer, is om vas te hou wat ek wil hou. So ek wil 'n sirkel hê as ek klaar geknip het, so my duimpie in my nie dominante hand moet die sirkel vashou. En dan maak dit vir hulle makliker om in die ronde te knip. As wat hulle byvoorbeeld hier vashou, daar is nie regtig 'n mate van beheer nie. Dis makliker om jou duim en jou vingertjie agterste sit en dit is die prentjie wat ek wil uitknip. En hierdie is natuurlik eers vir baie ouer kinders. So asseblief mamas met die jonger kinders wat nog oefen, moet nou nie vir hulle forceer om al sirkels uit te knip nie. Dit kan eers 'n bietjie later kom. Die eerste maatjies, jonger maatjies kan ook eers speelklei knip voordat hulle begin prentjies knip. Dan asseblief ou tydskrifte by julle huis soveel as moontlik. Sit vir hulle 'n skertjie daar neer en dan 'n skinkbord met 'n ou tydskrif en moedig hulle aan om soveel as moontlik enige prentjie waarvan hulle hou uit te klip en op 'n ander papiertjie te plak of om 'n storie te maak of om vir jou 'n spesiale prentjie te maak. Enigiets om te help om aan te moedig met hulle uitknipwerkies. Dankie, mooi dag verder.